ek hierso. Soos wat julle weet, is die signatures hier is dippies nou daar buiten en ek moet net vir julle sê dit is wow. Wat ontvangs het ons van die publiek af gekry van dat ons aangekondig het dat ek nou die signatures hier is dippe gaan doen. Is dit net golf op golf op golf van mense wat sê baie geluk, hoogtyd, al sulke goedjies. En vir die publiek al buiten, julle het ons so oorbluf laat ons sommer in 'n kort rukkie. Dink vandag staan ons op 6000 likes op Facebook. Maar ons het gesê vandag gaan ons 'n lekker groot aankondiging maak. En ek en my vrou wat maar in die besigheid is, ons het in 'n kort rukkie agtergekom. Hier is ongelooflik baie werk, baie arbeid intensief, baie kliëntdiens intensief. En dis nie maklik om in die winkels te werk nie en ons het besluit om met Kingfisher hande te vat. Kingfisher gaan ons help om die distribusie deur die land te doen. En Gilbert, dankie. Jy het dit so half bewerkstellig. Wel, maar dit is 'n span poging. Op die einde van die dag, Kingfisher gaan van volgende week af al die fakturering doen, al die afleverings doen, basies al die admin van Lou se hande af vat en Lou die geleentheid gee om te vervaardig en vis te balk, vis te vang natuurlik, want dit is belangrik vir die brand. En natuurlik, dit maak jou hande los. En ja, dit is die groot ding. Ek wil net sê daar is al van die produkte in die winkels. Baie van die Rustenburg winkels het gekry. Daar's 'n paar winkels in Johannesburg wat vroeg bestel het wat gekry het. En ons stuur ook van die goed uit. So ek gaan ook van die goed uitstuur, maar op 'n stadium gaan dit kom laat dit van Kingfisher af gaan kom. Daar is van die winkels wat nou al reeds die goedjies gekry het. So dit sal ons vir julle op die Signature Series Facebook page het. En dan vir daai ouppies wat nie meer kan wag nie, dan kan julle van dit gaan kry. Ek wil net vir julle sê, daar is 'n klomp nuwe goed wat kom. My kop is vol planne. En ek wil vir Kingfisher dankie sê, want hulle maak dit nou beskikbaar, laat ek daai goed kan najaag en nie na winkels toe moet jaag nie. Sjonse, duime op, dankie Kingfisher. En dan ja, natuurlik, vanaf hengel ons bietjie Daiwa. Dit gaan ook lekker wees, al Kingfisher se brands gaan ons hengel. DVD's is op pad. Ons is besig met 'n klomp goeders. Ons gaan 'n klomp social media doen en vir julle net heeltyd op hoogte hou, heeltyd die goedjies wys, heeltyd wys wat om te doen, net soos wat ons dit in die verlede gedoen het. En nou is dit net lekker. Nou het ek 'n span agter my en dit gaan regtig baie lekker wees.